My naam is John Andre van die Kerk en almal noem my sommer Andre wat my ken en ek bly hier in die pragtige Jeffreys Bay omgewing. Nou, ek verdien dollars aanlyn met my selfoon. Nou, hoe het dit gebeur? Kom ek vertel jou, 4 jaar gelede was ek nog 'n baie suksesvolle personal trainer in 'n groot gimnasium gewees. Baie suksesvol. Ek het tot R70 000 'n maand verdien, maar ek moes baie hard werk daarvoor. Ek het 12, 14 ure per dag gewerk. Maar toe, 4 jaar gelede, het iets in my lewe gebeur wat my hele lewe ontwrig het. Ek het my linkerbeen bokant my knie verloor. En dit het veroorsaak dat ek nie meer daai 14 ure 'n dag kon werk. Ek het 'n hartversaking ook gehad wat my baie swak gemaak het. En ek kan net 'n uur, 2 ure in die gym gaan werk met 'n protese en die toestand waarin ek was. En dit het my salaris, my 70 000, heeltemal laat wegval. Ek het nie eens 'n kwart daarvan gekry nie. En ek moes indringend begin om 'n ander inkomste, nog 'n stroom van inkomste te identifiseer as ek nie in 'n buitekamertjie wou land met 'n SASSA pensioen nie op my eie nie. Nou, ek kyk glad nie daarop neer nie, maar ek het net gesê, "Here, ek is vir meer bestem. Help my asseblief." Die Here sê mos in sy woord in Jakobus 1 vers 5, as ons wysheid kort kom, kom ons vra hom vir dit. En ek glo die antwoord was, deel van God se antwoord was hierdie aanlyn bemarking. En nou verdien ek dollars per dag met my foon aanlyn. 2 ure se werk is wat ek moet insit hier in die gemak van my eie huis. En ja, dis nie aandele nie, dis nie forex nie, dis nie Bitcoin nie. Ek moet opleiding kry en ek moet werk daarvoor. En ek doen my deel en ek geniet elke oomblik daarvan. Nou as jy wil weet hoe ek dit doen, want as ek dit kan regkry, kan jy dit ook doen. Nou as jy wil weet hoe ek dit doen, WhatsApp my met die woorde "wys my" en ek gaan vir jou presies al die inligting stuur en jy sal presies weet of die vir jou is of nie vir jou is nie. En as dit vir jou is, kan jy ook dollars aanlyn verdien.